Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na Geeskragtig. Vandag se tema uit hierdie reeks is die Gees gee jou krag om te bid. Vandag se geeskragwoord. Die Gees is die band wat jou gesprek met God nooit laat stil word nie. Romeine 8 vers 26 lees: Die Gees kom ons swakheid te hulp. Ons weet nie wat ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtings wat nie met woorde gesê kan word nie. Goeie kommunikasie is die hartklop van elke verhouding. Sonder dit raak die band koud en stil en afgestomp. So is dit ook met jou verhouding met God. Jesus het gebid keer op keer, selfs in sy laaste nag voor die kruisiging. Gebed is jou steunpilaar, veral in 'n wêreld waar stemme van vrees en chaos jou wil omstoot. Die Gees gee jou die krag om te bid wanneer jy nie weet wat om te sê nie, en hy hou jou verhouding met God lewend en sterk. Ek wil graag saam met jou bid. Heilige Gees, wees my asem in gebed. Vul my stilte met u versigtiging en hou my geloof lewend. Daar is 3 ekstra skrifgedeeltes wat jou help om bietjie na te dink oor gebed. Dat die gebed die asem is, die krag wat jou hande in gebed laat uitsteek. Dink bietjie vandag hieroor. Waar merk jy dat jou geloof nog onvolwasse is? En hoe kan jy die Gees toelaat om jou te leer en te herinner? Waar het jy al gevoel dat jou gebede leeg of stil is? En hoe kan jy die Gees toelaat om jou asem en jou krag in gebed te wees? Môre se vraag: hoe bring die Gees jou innerlike vrede deur gebed in 'n wêreld vol onrus? Tot dan.